Na 'n ewige politieke debat in die ateljee, was baie duidelik, mense dink ek weet niks van politiek of nie, maar ek weet nog minder van die buitenste ruim. Ek weet Stephen Hawking is daar bo nou iewers, dis in die sterre. Verstaan jy? Ai, joh, nee. Beat me up, Scotty. Maar, ja. Nee, maar is al iewers. Verder weet ek, Elon Musk het 'n kar, wat nou om die son sirkel, en dis so ver my kennis strek. En dan weet ek, dis te duur om nog weer iemand op die maan te sit, al is dit so naby. So, iemand wat ons kan vertel van dit, kundig is Meerkat Maantuig, saam met ons in die ateljee, ons gaan net sterre gesels. Baie welkom, julle. Baie dankie. So, ons sit met Hanneke Skutter, en sy is die regisseur en ook skrywer van Meerkat Maantuig, en dan ook Anjean du Plessis, hoofaktrise van Meerkat Maantuig. Dit is 'n film, vir die wat gewonder het. Kom, ons begin by die begin. Ek gaan hier, oorspronkelijk Blinde Sambok, ja. Nee, die boek van Rihanna Skeepers. Ja. Het jy op die boek afgekom, hoe dit gebeur? Iemand het vir my die boek gestuur omtrent 6 jaar gelede en ek het die boek gelees en ek was absoluut mal daaroor. Ek was mal oor die temas in die boek, ek was mal oor die hoofkarakter en ek het dadelik vir Rihanna Skeepers 'n e-pos gestuur en van gesê asseblief kan ek hierdie boek in 'n film omskep en sy het gesê ja en het my omtrent 3 jaar gevat om die tekst te skryf en nog 3 jaar om befondsing te kry vir die fliek. So 6 jaar later en hier sit ons die dag van die fliek begin. 6 jaar en dit is so moeilik want niks kom maklik nie, nie. Ja. Hoe was die besluit om die naam te verander van Blinde Sambok na Meerkat Maantuig? Blinde Sambok is 'n baie kort jeugnovelle en ek het besluit om dit groter en meer cinematic te maak. Ek wou groter storie vertel en ek wou het sprookjesagtig gemaak het en ek wou magiese realisme ingebring het. So dis hoe die maantuig in die storie ingekom het. Wanneer 'n mens verwerk van die storie na meer vir 'n film omskep, wat is die moets en die moenies? Is daar sekere vereistes waarby jy moet bly en hoeveel vryheid het jy om dalk goed by te skryf of dies meer? Dit hang af van die skrywer van die boek af. Sy het my vrye teels gegee om te doen absoluut wat ek wou doen. So ek het die hartjie van die boek behou, die vloek van die Gideon-Dullerys, maar ek het die reis het hom al verander om het net 'n groter en ryker fliek te maak. Baie interessant. Aan jou kant, so jy is een van die akteurs, eintlik een van die hoofakteurs, of ek eintlik, ons praat ons nou van akteurs, alhoewel mense nog baie verwys na aktrises toe. Hoe jy betrokke geraak by die film? Ek is by agentskap, ek is by Talent ETC, so al het my e-mail gestuur en ek het gegaan vir die audisie, maar ek het nie oorspronklik die rol gekry nie. Die meisie wat voor my die rol gehad het, sy is actually aangeval deur 'n leeu. Oh! Ja. Jo. Ja. Maar sy lewe nog, so sy is nie dood. Gelukkig. Goeie nuus. Ja, en toe moes hulle nou hierdie net recast. So toe gaan ek vir audisie en toe bel Hanneke en toe sê sy, okay, maar ek het nou die rol gekry. En dis net maar soos die Engelsman sê, that's the name of the game, nee? Yeah. So partykeer kry mens die tweede opsie, maar dan is dit dalk partykeer net hoe dit moet wees. Hoe oud was jy 6 jaar terug? Ek sou 14, ek was 8. Was jy 8? Ek was 8, ja. Sê mense nie besef, sy was 8 jaar oud en geweet haar lewe gaan so draai, maar jy het ook in Vaseline gespeel. Ja, ek het in Vaseline. Was dit jou eerste filmbaan jy was? Ja, Vaseline was my eerste fliek geweest. Maar Gideonet, wat ek by jou wil hoor, kan ek jou Gideonet noem? Ja. Kan jy sê jou kind ooit Gideonet noem? Ja. As jy die hele story ken? Dullerai. Ek twyfel. Ek dink nie ek sou nie. Een groot deel van waar die story gaan, sê die... Is hier die vloek en hier die naam, wat jy moet saam dra, want ek het ook gedink, Gideon, nie toch ook, wees, en toe ek nou een bykie sien, waar dit gaan, jy weet, so net miskien, hoeveel, ek weet, hoor tyd, 5 minuut, wat is so minuut, nie, net vinnige synopsis, waar die film gaan, en soos, want Gideon net speel een rol, hierdie naam. Absoluut, ja, en sy is een vreesbevange klein meisie, as gevolg van hierdie vloek, en haar ma stuur en haar oma en opa se plaas toe, maar goed, was kloof, was sy hierdie klein seentjie ontmoet, wat besig is om hierdie Meerkat Maantuig te bou, saam met haar oupa. En is in die middel van die woud, en is hierdie magiese groot maantuig, en sy besef baie vinnig, dat hierdie maantuig gaan help om alle vrese te oorkom. Dit klink vir my net te lekker. Ons het toch baie vraag, ek wil hoor van perde, en ek wil hoor van Boebesie, die rest van die mense wat ons speel, en dan ook van al die toekennings. Saam met ons in Elklee, Hanneke Skutte en Anjean du Plessis, dis die regisseur van Meerkat Maantuig, dis Hanneke, en dan ook die hoofakteur van Meerkat Maantuig. Wat vanavond begin, ons gaan net weer die detail kry, maar ek wil bykie uitvind van die ander karakters. Boebesie speel dove karakter, sê ek sy naam reg? Boebesie, ja. Boebesie. Maar wat ongelooflik vir my interessant is dat hy is Temba, in Toelie wat het speel. Maar hy lyk so sienkie my 27. Ja, hy is. Goeie casting. Baie goeie casting. My lewe baie makkelijk gemaakt. Ek was soos,
Ja, ek was soos, maar, ek wonder, verstaan jy, waar het julle die sientjie gekry? Dis ongelooflik. Ja. Hoe het julle, hoe het jy te werk gaan om mense te kies? Want ons groot name, jy weet, Pierre van Pletsen en Rika Stemmet, jy verstaan, so, hoe het jy specifiek gegaan vir sekere mense? Ja, ek het geweet, ek wil Pierre van Pletsen in die vlekkie, ek het van my tekst gestuur, en hy het dadelijk gesê, ja, hy het gesê, is een van die mooiste tekste wat hy nog gelees het, en hy wil, hy is on board, selfe met Rika Sinet. Die kinders het ons baie kinders gesien, totdat ons vir Themba Ntuli gekry het, en dit was toe net soos hands down Themba gewees. Hy is so intelligent, obviously, en hy het by Afta gestudeer, so hy is in die industrie, hy was 'n first ID gewees, so hy kan help opstel, en hy is net charismaties en 'n ongelooflike akteur, so ons was, ja. Wat was vir jou die moeilikste, ons sien om van hierdie film, kyk, dit is om jou, soos jy sê, jou tweede film gewees, die moeilikste en die lekkerste? Ek had die moeilikste was vir my, dat ek 4 weke van die huis al weg moes wees, want ons het vir 4 weke in Maguba's kloof geskiet. So, my ma's onderwijsteres, so sy kon nie saamkom nie. Sy kon nie saamkom nie. So, sy kon nie so lang afvat nie, maar my ouma het saamgekom, so ek was tenminste nie helemaal alleen gewees nie. So, dit was my die moeilikste deel. En die lekkerste deel was letterlik die hele fliek. Maar, ek het 'n hond huis toegebring. Er is toch fantastisch my type mens hierdie. Het jy op die hondkie? Op die hond, ja. Ons, wat het, dit was drone shots gewees die oggend. Ja. En te kry Tannie Hanneke hulle om langs die pad. Maar sy voetjie was soos amper afgesny gewees. Ja. En toe vat ons om verjaardag toe. En wat het jy hom genoem? Meerkat. Dit is fantastisch. Meerkat. Ja. Mooie story is dit, want jy hou van perde ook. Ja, ek is baie lief perde. En dan nou by die skool, weet, as jy 'n celeb, of gaan jy net normaal aan? Ek sal nou nie sê ek is 'n celeb nie, maar daar is baie mense wat na my toe kom, en dan sê, soos, hoor, het jy nie in Meerkat maand gespeel, en dan sê, Maar op danig is het veel moeiliker, amper om aan te moet gaan, nog met skoollewe, normale lewe, wil ek amper sê, want mense het moes maar hierdie idee, van as jy nou in flieks is, jy weet, dan is jy nou amper nou nie normale mens nie. Maak het moeiliker, is daar meer groepsdruk, is daar kinders wat jy bietjie moeilik is, name and shame nou. Hoe soort hulle uit? Daar is so baie wat ek nou kan sê. nee, daar is baie van my vriende ondersteun my regtig, maar daar is kinders wat slegte kommentaar lewer oor die fliek en ja, maar ek dink nie dit is oor my persoonlik nie, ek dink dit is maar jaloesie, ek weet nie. Eie persoonlike issues. Ja, dit is vir my moeiliker om aan te gaan by die skool, want ek voel ek moet meer in my op die regte spoor trap, want ek wil nie mense moet om my kyk en wees van, ek mos het nou hierdie gedoen, so wat. So ja, dis vir my maar bietjie moeilik. Dit is bietjie druk. Ek wil by jou hoor, Anneke, jy weet, BA in Zulu en sielkunde, tot films, maar jy het hulle hele paar goed gewen en amper gewen en oorseese goed en as soos Peerse en, jy weet, en dan ook, altyd vir my interessant van 'n film soos hierdie, met alles wat hy al klaar, jy weet, al hierdie leertjies hieronder. Jy weet, is dit, hoe werk dit? Gaan julle voor in Suid-Afrika nou, soos vanavond bekendgestel word, of is nou oop vir die publiek, vat jy om na ander feeste toe? Hoe werk die proces? Ja, ons skryf het in na filmfeeste toe oorsee. Ons het nou al by, ek dink by 10 in Amerika, en Italië, en Pole, en Indië, en reg oor die wêreld het ons is al gekies vir filmfeeste. En dit is 'n baie moeilike proces, want hierdie filmfeeste kry tussen 5 en 15.000 inskrywings. So jou klein Afrikaanse fliekie is maar net een van baie. So ons is baie bevoorreg om die fliek te kon wys oor see. Ons was nou in Austin gewees in November. En het was net so lekker en so mooi om te sien dat mense hierdie Afrikaanse fliek geniet. En selfs met die onderskrifte en dat die emosie nog steeds oorkom. En dat mense na die tyd na my toe kom en vir my drukkies gee en vir my briefies gee en vir my sê hoeveel die fliek vir hulle beteken het. En dit is my baie, baie kostbaar. En dis wat ek sê, van internationale recensente tot Leon van Hierop. Jy verstaan, wat baie makkelijk vir iemand kan sê, nou movie is nie lekker nie. Jy verstaan, maar hy ken regtig sy films. Is 'n goeie compliment om te kan hê. Ja, nee, dis absoluut. Ons het nog almal, die fliek kry regtig aanklank by almal. Dit is iets vir almal. Jy gaan bietjie huil, jy gaan bietjie lag. En dis 'n mooi fliek en dis mooi geskiet. Ons kinematograaf Willie Nel het 'n ongelooflike werk gedoen.
En is in Magubas kloof en is die woude en is mistig. En is een klein kliphuisie in die middel van een woud. So dis regtig iets wat sprookjesagtig is en ons nog nie op Suid-Afrikaanse skerms gesien het nie. Ek neem aan julle is nie regtig bang vir spinnekoppe en sulke tipe van goed nie of julle dit oorkom nou in die tyd van produksie. Ja, dis maar. Was hy spinnekoppe reg geweldig gebaai. Ja, nee. Spinnerakke so net so. Ja. O, wat staan onder by jou? Ja, is jy bang vir spinnekoppe? Ek is verskriklik bang vir spinnekoppe. En slange. Slange is van. Ja. En ons continuïteitsdame is gebyt deur 'n sak spinnekop en sy moes teengif kry. Ooh, ja, dit was so gaan. Ja. En ek spot so. Sies Hendrie. Teengif. Die wat hy val 'n gat in jou been. Anshin, gaan jy aanhou in drama? Wil jy dit studeer? Is hierdie vir jou soos 'n roeping? Ja, of 'n hobby. Ek kan nie stokperk. Stokperkie wat se wil. Stokperkie of 'n roeping? Ek dink roeping. Ek sal definitief na skool dink ek aktrise wil word, maar ek is nie seker of ek drama wil gaan studeer nie, want ek weet ons baie kursusse wat 'n mens kan doen en so. Soos eerder iets gaan studeer soos sielkunde of onderwys. Net iets om op terug te val, ja. Het jy 'n boyfriend? Krik krik. Krik krik. Ek dink stil is ook 'n antwoord. Stil is ook 'n antwoord. Ek het 'n WhatsApp hier gekry van hom, maar wat net gesê het vraag. Net so agterop. Dis soos ek weet nie wat dis soos Facebook sê, iets complicated. Ja. Ja, dis iets in die middel daar rond. Ja, ek ja. Okay, so wat is sy naam dat is ook uit so? Nee. Besluit nou wat jy wil hê, seun. Okay, wag. Daai was awkward. Anneke, is dit 'n trouring wat jy? Nee, ek jong. Ons los verhoudings. Wanneer begin hy begin vanaand? Ja. Vanaand draai, ja. Hy begin vanaand. Dis so mooi begin vanaand draai. Ha, hy begin vanaand draai. Ja. Landswyd. Dis hy sterk rekord New Metro en Independent. O, sommer oral. En baie belangrik wat mense regtig moet weet dat die eerste naweek is van kardinale belang. Ja. Om hierdie film te maak. Dit bepaal basies hoe lank hy gaan wees by die weekend. So dis presies. Mense vra altyd hoekom is die Afrikaanse fliek so vinnig in die sinemas en as voordat jy gaan kyk as hy klaar af in die sinema af en dit is omdat mense nie die eerste naweek gaan kyk nie. As jy die eerste naweek gaan kyk, hoe langer bly Afrikaanse of ons local films in die sinemas. So ja. So vir Sanja, as jy wil klaar dat ons onderdruk word, gaan kyk hierdie film in Afrikaans. Net so. Weer vir my kwaad word. Net baie vinnig, volgende film is jy al besig om te volgende een? Ek is besig met die teks, ja. Is jy besig met die teks? Ja. Maar nie ophou nie, maar dit is ek al gesien het, lyk fenomenaal. Baie geluk. Baie dankie. Ja, jy gaan superster word. Baie dankie. En 'n ander boyfriend ontmoet.